Goeiemôre en dankie vir die geleentheid om hier te wees en vir die wonderlike lofprysing. Kom ons terwyl ons so sit, ek gaan met ons voorhou dat ons ook kyk na die Here se leiding tydens ons woordverkondiging. Here, dankie vir die voorreg, vir die geleentheid wat ons het om by mekaar te kan kom. Dankie dat ons mekaar kan kom met een doel en dit is om U te ontmoet, U te beleef, U naam te loof, U naam te prys. Maar ook so te hoor wat die Gees deur die woord vir ons kommunikeer vandag. Heer, waar ons hier is met hierdie een doel, laat help ons ook om op U te fokus. Laat ons die bekommernis van die week wat was of die week wat kom op sy sit. Laat ons vir die volgende oomblikke net regtig waarop U kan fokus. Laat ons by U voete kom sit, dat ons ook kan hoor wat U woord vir ons wil kommunikeer. Wat U deur U woord vir ons kommunikeer. Vra dit in U groote naam alleen. Amen. Ek het onlangs 'n verslag gelees. Ek glo weet nie wie van julle het al gehoor van die World Happiness Report. Van ek sien almal skudle koppe, so ek dink die meerderheid weet. En dit was eintlik nie verbasend nie, maar hierdie jaar of eintlik verlede jaar het hulle hierdie jaar se wenners is 'n verkeerde woord, maar die gelukkigste land is aangekondig. En dit is eintlik nie skokkend nie dat dit Skandinawiese lande wat ons maar altyd heel bo is. En verlede jaar was dit Finland wat die gelukkigste land in die wêreld is. En wat vir my baie interessant was, is nie noodwendig hoe hulle dit meet of wat hulle meet nie. En ons nou baie debatte en waar Suid-Afrika lê op die lys en hoekom is ons nie so gelukkig nie. Maar wat interessant is in die verslag is die persone wat die verslag van data gevat het en die verslag geskryf en verwerk het, het 'n baie interessante iets opgetel. Hulle het opgetel dat in 2021, te midde van hierdie pandemie wat die wêreld vol was, het daar 'n groot skuif, 25% toename het hulle opgetel in barmhartigheid. En wat die verslaggewers toe vra en spekuleer is barmhartigheid 'n neeweffek van 'n gelukkige lewe? Of moet 'n mens barmhartig leef en dit veroorsaak help om jou 'n gelukkige persoon te wees? En toe ek dit raak lees as gelowige, kan ek nie anders as om te vra, want dit klink soos Bybels. En dit is eintlik wat ek vandag op die tafel wil sit en jy wil graag mee wil saam mooi oor te dink van wat sê God se woord vir my en jou oor 'n gelukkige lewe? Want dit is wat ons as gelowiges doen, ons is hier as gelowiges om te hoor wat God se wil vir ons is. En ek weet nie van julle nie, maar ek wil my lewe leef volledig en baie hard en baie volledig volgens sy wil. So my vraag is, wat sê God se woord oor 'n gelukkige lewe? Maar nie net dit nie, een tree verder gaan dit te sê, wat sê God vir ons? Wat is die verhouding tussen 'n barmhartige lewe, 'n vrygewige lewe en geluk? Wat is die verhouding tussen 'n vrygewige lewe en geluk? Kan die een sonder die ander? En as ek nou hierdie vraag met drie vrae worstel, dan kan ek nie anders as om aan Genesis 1 te dink. Dit is die heel begin die skepingsdoel, nê? Ons kan vir 'n oomblik sien in twee hoofstukke in die Bybel, wat was God se intensie, bedoeling met die skepping wat hy gemaak het. En dan gaan dit nou nie in diepte deurgaan nie, maar ons almal ken die skepingsverhaal, Genesis 1 en 2. God skep uit niks uit. Skep hy dag en nag, aarde, land, see, hy skep die diere op die land, diere in die water. En elke keer as hy iets geskaap het, dan sê God, dit is goed. As ons 'n oomblik daaroor dink, dit mag dalk 'n bietjie filosofies wees, maar as jy in 'n kreatiewe werk is of as jy enigiets geskep het en jy kan terugstaan en sê of dit goed is of nie goed is, beteken dit jy het 'n verhouding met dit waarmee jy geskep het. Jy het tyd ingesit, dit is vir jou nie iets wat jy aframmel nie. Maar jy kan goed genoeg terugstaan om te besef hierdie is goed of nie goed. En kom ons verhoor dit dalk anders om te sê, is ek gelukkig met wat ek geskep het of is ek nie gelukkig? As ek nie gelukkig is nie, dan moet ek dit verbeter. Dis hoe ek sê, as ons Engelse mans sal praat van, ja, as jy invested is in hierdie, nê. As dit nie dis wat jou baas vir jou gee, dan wil dit net afteken aframmel en dan sit iemand anders se probleem.
Maar het sê vir ons van die begin af in die hart van God om te sê, ek wil, my skepingsdoel vir die mens is om gelukkig te wees. Want ons kan dit verder sê, as ons Genesis 2 vers 18 lees. God sien, hy skep die mens, die man, Adam, en hy sê, dit is goed, hy is gelukkig. Maar in Genesis 2 vers 18 lees ons, hy sien die mens, Adam, is alleen. Wat sê hy? Dit is nie goed, dat die man, dat die mens alleen is. Wat vir ons dadelijk sê, God het geskep en hy was aanvanklik gelukkig, tevrede, maar hy sien, hy kan gelukkiger wees, die mens kan gelukkiger wees, kom ek voltooi die skepingsdoel, die skeping om te sê, ek wil een geskenk geef van een gelukkige lewe vir die mens. Kom, maak hom meer gelukkig. Kom, ons maak het beter, deur vir hom een gelijke te maak, te gee. So ons sien hier, dat God van die begin af, sy doel vir ons as mense, wat hy geskaap het, is om 'n gelukkige lewe te wees. Of 'n gelukkig te wees en 'n gelukkige lewe te leef. Maar ongelukkig sien ons van Genesis 3 af verder, dat ons die skepingsdoel van God en ons verwagting, ons meetinstrumente, ons idee, ons verwysingsraamwerk van geluk en vrede en liefde en eintlik maar alles word besoedeld deur die sonde. So van gaan lees van Genesis 3 af tot by Genesis 11, sien ons dat daar 'n verhouding gebreek word tussen God die mens en God, tussen mens en die skepping, tussen medemens. Want hulle idee van geluk word besoedeld. Hulle wil nie meer uit afhanklikheid van God, gegrond in God, 'n lewe van geluk hê nie. Hulle wil dit nou op hulle eie wil nastreef, geluk nastreef, geluk najaag, geluk skep. So met respek gesê, stamp die mens om God uit die pad uit en sê, ons het dit van jou. Ons sal geluk op ons eie nastreef vanavond. En as ons vir oomblik net daaraan dink, dan besef ons, dit het ongelukkig so besoedeld geraak, dat ons vandag nog 'n besoedelde idee het van geluk. Wie nie van julle nie, maar ek dink geluk en liefde is dalk die twee goed wat vir ons die meeste en al hoop ook, wat ons verwysingsraamwerk besoedeld word deur die sonde, deur die wêreld. Jy sê so maklik, of ek is lief in daai kar, of ek is so gelukkig as ek hier nie. Maar ons as gelowiges moet terugkom by hierdie skepingsdoel van God het ons geskep in sy beeld. So ons moet 'n gelukkige lewe nastreef met hierdie prentjie van God wat ons geskep het in sy beeld. So hoe kan ons terugkeer na hoe God ons geskaap het om 'n gelukkige lewe na te streef? En hoe kan ons verhoed dat hierdie besoedelde verwysingsraamwerk, die besoedelde prentjie van geluk en liefde ook ons uitkyk, ons streef, ons soeke na geluk besoedel? En met dit as 'n wegspringblok, en dink ek, Jesus gee ons eintlik die duidelikste antwoord. Ek dink daar is verskeie gedeeltes in die Bybel wat ons praat oor geluk. Maar weet nie van julle nie, maar dit wat ek vir baie jare net gelees het, en dan dink ek, dit is 'n baie mooi vers wat jy op 'n kaartjie kan sit of iemand gee, is natuurlik die bergrede, nee, in Matteus. Natuurlik is Lukas ook 'n bergrede, maar vanaf fokus op die Matteus 1 en Matteus 5. Wat Jesus self in sy eie mond uit vir ons hierdie, kom ons sê, raamwerk gee vir 'n gelukkige tevredenheid, lewe wat tevredenheid maak. Sodat ons kan terugkeer na hierdie bedoeling wat God gemaak het. En ek wil graag vir ons lees Matteus 5 vanaf vers 3. Hulle is werklik gelukkig wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die wat sagaard is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Gelukkig is die wat honger en dors om die regte verhouding met God te leef, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die, of gelukkig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien.
Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Gelukkig is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg, en valslik alles sleg is, van hulle sê, wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel, hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. So ek het vir baie jaar, ek weet nie van julle nie, hierdie gedeeltes gelees, dan klink dit so mooi, maar is al te ver verwyder, dit is te goed om waar te wees. Hoe kan ons so 'n gelukkige, werklike gelukkige lewe nastreef? En ek sien as ons na hierdie kyk, dan, ek weet nie hoe opgeleid het, in die eerste vier welgelukzalige of redes in hierdie bergrede is, dit gaan eintlik met ons oor 'n verhouding met God. Dan hoor ek, gelukkig is julle wat weet of afhanklik julle van God is. Gelukkig is die wat tree, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die wat saggehart is. Gelukkig is die wat honger en dors om 'n regte verhouding met God te staan. So ons sien hier die eerste, amper die 50% van 'n gelukkige lewe volgens Jesus, volgens God, is om net weer eens ons tree te gee na Genesis toe om te besef, God het ons geskape as 'n gelukkige mens. Hy, sy geskenk aan ons was 'n gelukkige lewe. So nou staan ons met een voet in Genesis en een voet in Jesus se lewe in Matteus. Maar dit is dan hierdie sondige geaardheid, hierdie sonde, hierdie besoedelde preentjie van dit wat ons elke dag mee worstel. So dit mag dalk eenvoudig klink, maar die eerste wegspringblok vir 'n gelukkige, ware gelukkige lewe is om te besef, waar God is, is daar geluk. Want ons moet nastreef om nader aan God te leef. Dit is wat God ons mee geskaap het, om in 'n verhouding met hom te staan. En dit is ook om ek denk, Jesus in Matteus 5 vir ons een verskriklike belangrike, jy is eintlik een heeltemal omkeer vir ons kom gee. Juist in hierdie tydperk in die kerkkalender, nee, waar ons opbou, oploop na paastyd. God sien in Genesis, van die sonneval af, dat hierdie verhouding tussen die mens, die volk en hom, heeltyd verbreek. Die mens is nie goed genoeg om sy eie verlossing te bewerk. Die hele Ou Testament leer dit vir ons. God stuur Moses, God stuur profete, God stuur David en hy stuur die konings. Dit is nie goed genoeg, maar die mens kan nie uit sy eie wil, uit sy eie optrede die verhouding herstel. Wat doen God? God wil so graag hierdie verhouding met herstel word. Hy stuur sy eie seun vir my nou, om hierdie verhouding te kom herstel, sodat ons weer, soos in Genesis, hierdie skepingsdoel kan leef om 'n gelukkige lewe te leef, gegrond in identiteit in God, soos God ons geskaap het. So Jesus, sonder Jesus, gaan ons nooit gelukkig wees. Want Jesus kom herstel hierdie verhouding tussen ons en God. Ons hoef nie meer te vra na elke week, okay, wat het ek verkeerd en wat ek reg gedoen? Dan is die Ou Testamentiese verstaan van, jy moet self jou eie heil bewerk, jou eie verlossing verdien. Maar ek het nie ooit gehoor het nie, maar niks wat jy ooit gedoen het, wat jy tans in die lewe doen, of ooit nog sal doen, sal maak dat God jou minder of meer lief het. God het jou lief. En ons is nie goed genoeg nie. Jy kan die perfekste lewe leef wat jy kan. Jy sal nog steeds nie goed genoeg wees om die verhouding met jou eie uit te herstel. En God weet, hy is so goed, hy stuur sy seun vir my om hierdie verhouding te kom herstel. So as ons besef, Jesus kom herstel hierdie verhouding en hy nou het ons hier moontlik om hierdie lewe van geluk en vreugde vestig in God te lees. Dan moet ons ook nou die rest van die saligsprekinge lees om te besef, 'n gelukkige lewe gaan oor die verhouding met God, maar het gaan ook om dit te leef. En dit is daai, in my oë, die moeilike verhouding tussen wat is die verskil, wat is die verhouding tussen 'n gelukkige lewe en 'n barmhartige, vrygewige lewe. En vir oomblik wil ek na Filippense 2 toe gaan, want ek dink Paulus help ons daar
En verkondig of leer ons uit en uit wie ons rolmodel is, nie wie ons, is eintlik meer as dit 'n rolmodel, ons verlosser, hoe Jesus Christus ons help om hierdie vraag te probeer maak. Filippense 2 wil ek graag vir ons lees vanaf vers 5. Filippense 2 vanaf vers 5. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy was in die gestalte van God, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op goddelike wyse nie beskou as iets waaraan hy moet vasklem, want hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself nog verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is. Sodat in vergeef my, sodat verhef in hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elke wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde die knie sou buig en elke tong sou herken Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Hoekom voel ons is Filippense 2 hierdie sleutel om hierdie oorgang te vat tussen 'n gelukkige lewe en 'n vrygewige lewe? Dalk is my eie lewe tans, dit is 'n simpel voorbeeld, maar ek het net weer eens opnuut beleef. Ek weet nie van julle nie, maar ek en my vrou ons praat altyd so, ons is mense wat baie moeilik vrygewigheid aanvaar. Jy voel altyd ongemaklik as mense iets vir jou gee. Jy voel altyd net net iets terug doen of. En ons het nou op 'n nuwe manier beleef. Ons het die voorreg om nuwe eiendom en ons wil bietjie dinge reg maak. So ons woon tans letterlik net met 'n bed en 'n eetkamerstel. Dis maar basies dit. Maar nou het ons ingetrek en die bure oor die pad is ek en my vrou is elke dag, dit is enorm. As ek my rug draai, dan het hy vir ons 'n blaaster gegee dat ek die blare kan oplos. As ek my rug draai, het hy vir ons 'n braaier gegee want anders moet ons kos maak. As ek my rug draai, dan reën dit dat ons gras gesny het. En dan voel ek so gemaklik, dan gaan ek terug na die oomte en sê ek is mal oom. Ek waardeer regtig al hierdie, maar dit is nie nodig nie en hulle weet mos nou, maar ek glo en hoop dit is wat al die goeie Christene doen. Dan sê ek net maar weer, ek het al geleer in my lewe, wat help dit ek het alles maar kan ek nie deel. Hy sê dit is wat die Here hom leer om te doen. En in daai oomblik besef ek, die vraag is nie wat gaan ek op nie. Die vraag is dit wat ek het, hoe kan ek dit deel? En die simpelste goed, dit kos hom niks, maar hy kan sy blaar opteller vir my leen dat ek dit nie met 'n besin hoef te doen. Dis sulke klein goeders wat ek net weer eens besef, ek as gelowige dink jy altyd die groot goed doen om vrygewig te leef. Maar ek het in die buurman geleer dat dit wat jy het, die vraag is, gaar jy dit op huid vir jouself of gee jy dit weg? En dis presies wat Jesus doen en wat Paulus ons mee help in Christus in Filippense 2. Het julle gehoor? Paulus sê Christus het die eer van alle eer gehad. Hy is God. As hy nie vrygewig was nie, dan sou sy goddelikheid vasgehou en sê ek gaan nie aarde toe nie. Ek is God. Hoekom moet ek myself verneder om aarde toe te kom? En is nie genoeg om self een keer verneder om as mens slaaf aarde toe te kom nie. Hy is so 'n voorbeeld vir my nou van 'n lewe van weggee dat hy sy identiteit nog verder sal verneder deur te sê hy loop homself dood aan 'n kruis. Soos dit in Rome sê, hy is vervloek is die mense wat aan 'n kruis gaan. Wat? Vir my en jou. Sodat ons 'n nuwe lewe kan hê. 'n Verhouding kan herstel tussen ons en God. So dis die gesindheid wat ons as gelowiges moet hê. So die vraag moet wees, jy ons stap nader in 'n verhouding met God. Maar dit wat ons het, as dit nou sosiale welstand is, as dit ekonomiese welvaart is, as dit wat ook al ons het, die vraag is, gaan ons dit op vir onsself net om te hê? Want dan is die vraag, bepaal daai eksterne status simbole nie ons geluk nie.
Dit is een baie fijn balans, want ek dink nie God sê ons mag nie ekonomiese welvaart nastreef. Maar die toets, as ek na Filippense 2 kyk, is hierdie vraag. Is ek bereid om afstand te gee daarvan? Want dit bepaal my identiteit, dit bepaal my geluk. Dit wat my kind gaan studeer, bepaal dit my geluk. Of is die vraag eerder, die gawes wat God vir ons gegee het, hoe kan my kind daai geluk gaan leef, kan uitdeel waar hy of sy gaan studeer? En dit is wat Jesus vir ons verder leer in Matteus 5. Net na hierdie bergrede, vanaf vers 13, lees ons ook verder wat Jesus dan hierdie opdrag gee om te sê, julle is die sout vir die aarde, bekende gedeelte, het 'n paar verder vers later, julle is die lig vir die wêreld. So kom dit belangrik. Een, om hierdie verhouding met God te herstel, dit is die beginplek van 'n waarlike, gelukkige lewe. En Christus wat vir my nou nuwe identiteit kom gee, is hierdie voorbeeld om te kom sê, gaan ek op of kan ek weggee? Want waar God is, is daar geluk, want ek het 'n nuwe identiteit in God. Waar God is, is daar genoeg sodat ek kan deel. Dit is die lewe van 'n gelukkige Christen, kind van God, wat kan gee, wat kan deel. Want as ons geloof nie dit was, dan is ek en jy nog steeds sondaars, soos in die Ou Testament. En die feit dat Christus homself kom gee het vir my en jou, maak dat ek en jy ook, dit wat God vir ons gegee het, deur ons werk en deur ons talente, die vraag is, hoe kan ons ook 'n vrygewige lewe leef? So in hierdie paastyd is die vraag, hoe kan ons net weer eens opnuut besef hoe God lief vir my en jou is? Ek dink is maklik om dit te sê en dan raak ons weer ingeslurp in die gejaagdheid van die wêreld. En is goed, Paulus sê, help ons ook weer sê, ons moet hard werk, God is nie teen hard werk. My vraag is, hoekom werk ons aan? Hoekom is dit om op te gaan? Of is dit om sout en lig te die wêreld te wees? En ek kan nie staan vandag en sê, dit is wat jy moet doen, of dit is wat jy moet weggee. Vandaag sy tyd, ek en my vrou druk op boekie so arm met mekaar en ons verhouding met die Here om te sê, dis eintlik vir ons, dis nou peer, baie makliker om eerder geld te gee as my tyd. My tyd is eintlik meer kosbaar. En wat ek probeer sê met dit is, wat is die gesprek wat jy met die Here het om te sê, hoe kan jy, dit wat jy het, 'n vrygewige lewe mee leef? Want dit is die hart van Christus. Ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om net weer eens opnuut te besef hoe goed U is. Here, dat U die verhouding kom herstel het tussen ons en ons Vader. En Here, dankie dat U ons ook geskep het om 'n gelukkige mens te wees. En Here, help ons ook om hierdie brille wat op vuil is of die skille op ons oë te laat wegval, Here. Hierdie skille wat ons 'n bestoedelde preekie gee van geluk in die wêreld. Here, help ons dat ons nie geluk nastreef deur aardse goed na te streef en op te gaan nie. Maar help ons om te besef dat dit wat U vir ons gegee het, 'n nuwe identiteit, is die wortel wat diep gegrond moet wees in 'n lewe van 'n gelukkige mens. Here, help dit ook dat ons hierdie verhouding kan herstel met ons medemens, met die wêreld, met die skepping, met die ekologie. Here, laat ons ook 'n vrygewige lewe kan leef. Vrygewig kan wees met ons tyd, met ons geduld, met ons geld, met ons gawes. Here, want dit is wat U vir ons kom wys het, dat U identiteit opgegee het en in die sin van as God 'n slaaf kom word het. Dat U vir ons as ons verlosser kom sterf het aan 'n kruis. Volgens wêreldse standaarde was U vervloek. Maar so het God ook U verheug tot die hoogste plek in die hemel, waar U vandag aan die regterhand van God staan. Kan ons dankie sê, dankie dat U dit gedoen het, sodat ons ook as Christene, as nuwe mense, as nuwe kinders, vol vreugde, vol genade, vol liefde in lewe kan leef. Here, help ons dan ook om hierdie verhouding te leef met die medemens om ons, met die wêreld om ons. Here, sodat daar waar U is, wat oral om ons is, daar is oor genoeg. Help ons dat daar oor genoeg ook kan deel
met die mense wat nie genoeg het nie. Dat ons kan deel met die mense wat tekort het. En Here, U Gees is ook vir ons gegee. U Gees sal ook in ons harte werk om vir ons te kan aanroer en te kan laat besef wat dit is wat ons kan gee. Wat is dit wat ons kan deel? Want U het vir ons 'n oorvloed, 'n lewe van oorvloed gegee. Dit is nie maklik nie, maar dit is moontlik want U het vir ons nuwe identiteit kom gee, vir ons kom sterf aan die kruis. En Here, ons verdien dit nie. Maar dankie daarvoor. Dat ons ook daai lewe van dankbaarheid kan leef en ook bewus kan raak van die werking van die Gees in ons lewe. Dat die Gees ons ook kan aanroer om op die regte plek ook U hande en voete te kan wees vir hierdie wêreld. Ons vra natuurlik nie om ons dit verdien nie. Niks wat ons doen kan maak dat God dit verdien. Ons kan dankie sê. Dis af te dank aan U seën ons verlosser, deur Jesus Christus wat ons dit kan sê. Amen. Kom staan. Ek bid nou asof my hart nou.